Geliefdes in die Here, goeiemôre aan elkeen en baie dankie dat elkeen van julle vanoggend hier is om ook op hierdie manier vir die Here dankie te sê vir Annette se lewe, vir die genade wat die Here ook vir 69 jaar aan Annette betoon het, dat hy getrou was in haar lewe. Dit is hoekom ons vanoggend hier is, vir die Here dankie te sê, en om ook Enslin, saam met jou, en saam met jou kinders, saam met julle as familie, voor die Here te staan, en ook vir julle te ondersteun, en op 'n menslike manier, julle hande in die lig te hou, saam met julle te bid, saam met julle dankbaar te wees, en mag die Here vir julle, Enslin, vir jou, François, Annelie, Frits, wat saam met jou hier is, die ander familielede, ek weet hier is van julle wat nie hier kan wees nie, Christo, hulle luister in daar vanaf Londen, baie sterkte vir elkeen van julle, mag Here vir julle vertroos en dag vir dag, tree vir tree, Enslin, saam met julle elkeen die pad ook loop. Ons dink in die besonder volgend ook aan Annette se ma, daar in die ouwe tehuis, haar broer Christo, wat ook hier is, Christo, julle is daar van Wes-Transvaal, nee. Ons is bly en dankbaar dat jy ook hier kan wees, julle saam volgend, en ook aan Annette se sister, Deleen, en haar man Karel, hulle is in Hermanus in die Kaap, was vir hulle moeilik om hier te wees, ons weet hulle is in die gees hier, en mag die Here vir julle versterk. Ons gaan nou luister na lied, nou Annette was baie lief vir musiek, en toe Enslin hulle nou een lied moes kies, was het nie noodwendig makkelijk, dink ek nie. Ek het ook vir hulle gevra watter tekst moet ons kies vir vandag, om vandag te lees en te oordink, en Enslin het vir my gesê, joh, Annette het so baie onderstreep in haar Bybel en soveel geskryf, en daar was soveel op haar hart, ne, soveel wat mooi was deel van haar lewe, maar ons gaan luister na hierdie lied en kyk na van die prachtige foto's wat ook iets vertel van haar lewe en van die mens wat sy was. Kom, ons gee so 5 minute of so daarvoor, en ons dank die Here ook in gebed, terwyl ons daarna kyk, en daarna luister. Hearts worth falling for, oh, and with open arms I'll carry you. We both breathe. I'll be
sure as the sun will rise, I'll be there when you need me. With every tear that falls from your eyes, oh, you have me completely. I'll be there when you, I'll be there when you. Ek wil graag vir ons begin vanoggend deur te lees 'n gedeelte uit Romeine 8. Die opskrif by die gedeelte, en dit sluit ook aan by die boodskap vanoggend, Paulus, of hier is 'n opskrif by die gedeelte wat Paulus skryf, die heerlikheid wat kom. Hy sê, ek is daarvan oortuig dat die lyding wat ons nou moet verduur, nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal laat aanbreek nie. Die skepping sien met gespanne verwagting daarna uit, dat God bekend sal maak wie sy kinders is. Wat is dan nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? God is vir ons. Wie kan dan teen ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons allemaal te red.
zal hij ons dan niet al die andere dingen samen met hom uit genade skenk nie? Wie kan die uitverkorenis van God aankla? God zelf spreekt hulle vrij. Wie kan ons veroordeel? Christus Jezus het gesterf, maar meer is dit. Hij is uit die dood uit opgewek. Hij zit aan die rechterhand van God en hij pleit voor ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Lijden of benauwdheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of zwaard. Daar staan geschreven: dit is oor u, dat die dood ons dag voor dag bedreig, dat ons soos slagskape behandel word. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief het. Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enig iets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus ons Here. Kom ons buig ons hoofde ook so in aanbidding voor die Here. Ons hemelse Vader, ons is vandaag hartseer. Here, hier voor u sit een familie, een eggenoot, een seun, seuns, een dochter, een broer, een sister, een moeder, kleinkinders, ander familie en vrienden, wat hartseer is. Hartseer, Here, omdat Anet uit hulle lewe uitgeruk is. Voor ons als mensen is dit skielik, is onverwachts. Ja, Here, ons zou dit vanoggend anders wou gehad het. Ons zou vanoggend, Here, misschien die oorloosie wou terugdraai. Here, ons leef in een stikkende tijd. Ons leef in een stikkende wereld. Maar Here, ons leef in een wereld en in een tijd wat u ken. Ja, u ken hier die tijd. Ik ken nie die wereld, ik ken ons omstandighede. Maar Here, bo alles ken u vir ons. Here, u het vir Anet geken in haar lewe hier op aarde. U het haar uitgekies om u kind te wees. Here, u het haar nader getrek in u groot en eindelose liefde. U het vir haar gesorg vir meer as 69 jaar op hierdie aarde het u haar gelei, haar beskerm, haar vertroos, haar gedra. Here, u was elke oomblik die skaduwee aan haar rechterhand by haar. Ja, Here, daar is niks wat vir Anet van u liefde kon skei nie. En Here, dit is die troos vir ons, vir hulle, vir Enslin, François, Christo, Annelie, wat achterbly. Here, dat niks ons van u liefde kan skei nie. Here, ook nie die dood. Dat die dood vir ons as gelowig is, nie een bedreiging is nie. U liefde het die dood oorwin.
En Here, ons gebed vanmorgen is dat U in U groot liefde en genade die pad ook saam met Enslin en sy mense sal loop. Here, kom droog hulle trane af, kom verlig hulle hartseer, kom verseker hulle van U teenwoordigheid, elke oomblik van elke dag. Here, ons bid dat U nou deur U woord ook ons harte sal aanraak en ons sal versterk. In Jesus' naam bid ons dit. Amen. Ek wil vir ons graag drie verse lees uit 2 Timoteus hoofstuk 4 vers 6 en 7 en 8. Paulus sê hier, ek het die goeie wedloop afgelê, ek het die wenstreep bereik, ek het gelowig end uit volgehou. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God. Op die dag dat hy weer kom, sal die Here, die regverdige regter, dit vir my gee, en nie net vir my nie, maar vir almal wat met verlange uitsien na sy koms. Net daardie verse lees ons vanoggend saam. Enslin, François, Annelie, liewe vriende in die Here, ek glo regtig dat hierdie belydenis van Paulus, hierdie getuienis, dat dit vir ons die troos is, waaraan ons as kinders van die Here in tye van hartseer, in tye van verlies, kan vashou, dat dit vir julle ook 'n anker is en 'n troos is. Dat hierdie woorde van Paulus, en as ons dink oor Paulus se lewe en ons gaan lees sy briewe, dan sien ons ook, dan ontdek ons dat Paulus se getuienis is 'n aanmoediging vir ons om self ook te volhard in ons geloof. Om elke dag te volhard in ons verhouding met die Here, sodat ons ook gereed sal wees vir 'n ewige lewe saam met Hom. Ons weet dat Paulus se lewe as 'n gelowige glad nie maklik was nie. Dit was nie altyd eenvoudig nie. Paulus se verhouding met die Here Jesus, die keuse wat hy gemaak het om Jesus te dien, om hom te volg, om sy lewe aan die Here Jesus oor te gee, het ook dramatiese gevolge gehad. Ek dink dat Paulus in sy menswees baie keer geworstel het ook met die lewe. Dat hy geworstel het met reg en verkeerd. Paulus was 'n ou wat opgestaan het vir dit wat reg was, wat gelewe het vir dit wat reg was. Gisteraand gesels ek met Christo en met Tries, daar in Ipswich, in Londen, naby Londen, in Engeland. En Christo sê hierdie ding, hy het 'n klomp wonderlike goed oor Annette gedeel, dit wat julle ook gedeel het die afgelope tyd. En hy sê, my ma het met integriteit gelewe. En ek het nogal gesoek na woord, na iets om Annette se lewe mee op te som en te beskryf. En as ons hierdie foto's op die fotobeelde sien, dan weet ons wat hy daarmee bedoel het. Sy het die liefde van die Here geken en dit uitgeleef. Teenoor haar kleinkinders, teenoor julle as kinders in die gemeenskap waarvan sy deel was. Paulus het ook met integriteit geleef. En Paulus het baie keer gestoei met die lewe, die hoekoms en die waaroms. Paulus het ook siek geword. Paulus het in die tronk beland. Hy is vervolg terwille van sy geloof. Hy het rampe
beleef. Hy het gelei vir dit waarin hy geglo het. En Paulus' geloof het nie noodwendig die lewe vir hom makkeliker gemaak. Paulus' geloof het hom nie daarvan weerhou om siek te word. Dit het hom juist nie daarvan weerhou om in die tronk te beland. Dit het nie die lewe vir hom makkeliker gemaak nie. En uiteindelik moes Paulus die dood ook in die oë kyk. Hier in vers 6 sê hy, die tyd van my dood is voor die deur. Letterlik sê hy, die tyd van my losmaking is voor die deur. Paulus verwag dat keizer Nero hom ter dood sal veroordeel, en hy skryf hierdie laaste woorde, hierdie getuienis, rig hy aan tot sy geloofsvriende, tot Timoteus, tot ons, tot julle, tot elkeen wat aan Jesus behoort. En daar is vir ons troos in hierdie woorde. Trouwens, dis ons enigste troos. En toe ek daaraan dink, toe laat het my ook dink aan wat ons geleer het in die katekisasieklas. En ek weet Annette dit ook baie goed geken. Ons het geleer dat ons troos, ons enigste troos in hierdie lewe, terwyl ons hier op aarde lewe, en as ons die dag moet sterwe, daai troos lê nie in onsself nie. Dit lê nie in dit wat ons in hierdie lewe kan wen of kan verloor nie. Maar dit lê in die feit dat ons behoort aan Jesus Christus. Aan ons getroue verlosser en saligmaker. En Annette het dit geweet. Paulus het dit ontdek. En dit is ook, Enslin, glo ek, julle troos in hierdie tyd. Paulus was nie bang vir die dood nie. Paulus het, om die waarheid te sê, uitgesien na die dood. Hy het uitgesien na ewige lewe by die Here. Paulus sê, die tyd van my dood, die tyd van my losmaking, is voor die deur. Hy gebruik 'n Griekse woord wat letterlik beteken om losgemaak te word. Soos wanneer 'n trekdier of 'n pakdier, 'n perd of 'n os se juk losgemaak word en afgehaal word aan die einde van 'n lang en 'n harde en 'n moeilike dag se werk, en daai trekdier kan rus. Dis ook soos wanneer 'n gevangene se boeie, sy kettinge losgemaak word en hy kan vry wees, hy kan na huis toe gaan. Dis soos wanneer 'n skip se ankertoue gelig word en daai skip kan die oop see invaar met die vryheid van die wind heen sy seile. Dis soos 'n soldaat wat na die oorlog sy soldate tent die tentpenne uittrek. Enslin, julle het baie gekamp. En hy vou daai tent op en hy rol hom op. En hy, die oorlog is verby. Hy is vry. Hy kan in vrede, kan hy huis toe gaan. En so sê Paulus, is sy tydelike lewe hier op aarde amper verby. Die tyd van swaar kry is verby. Die tyd van siekte, die onverstaanbare dinge van die lewe, dit het nie meer seggenskap in Paulus se lewe. Hy sê, die tyd van my losmaking is voor die deur, is amper tyd om huis toe te gaan, is amper tyd om by die Here te wees. En ons kan die opgewondenheid in Paulus se stem kan ons amper hoor. Ons lees dit hier tussen die lyne. Julle het vertel hoe dat Annette so bietjie meer as 'n week voor haar dood daar in die hospitaal in intensief waar sy baie baie siek was op 'n stukkie papier geskryf het, ek wil huis toe gaan. Ek wil na die Here toe gaan. Daai opgewondenheid te midde van haar siekte, daai vooruitsig, daai wete, maar daar's iets. Die Here wag vir my.
het in Anet gelewe. En sy kon dit met julle deel. Wat een wonderlijke voorreg. Wat een wonderlijke voorreg, Enslin, vir jou ook, om by jou hart te kon hoor, ek is gereed. Ek wil huis toe gaan. En allemaal wat van Anet geken het, glo ek vanoggend weet dat dit waar was van Anet se lewe, dat sy gereed was daarvoor. Ek sal vir Anet onthou as iemand wat baie lief was vir die Here. Iemand wat lief was vir die woord van die Here. Sy het 'n paar keer vir my vrae gestuur so op WhatsApp of artikels, vra oor artikels wat sy iewers gelees het of oor gedeeltes in die Bybel. Sy was lief vir Openbaring ook, as ek reg onthou. En dan het sy met 'n stukkie onsekerheid gesit en dan kon ons lekker daaroor gesels. Sy was lief vir die lewe. Sy was lief vir die mense rondom haar. Sy was so lief vir elkeen van julle. Haai foto's getuig daarvan. Haai glimlach, hoe sy vir julle vashou. Hoe sy haar kleinkinders vashou. Hoe sy 'n ou hond in haar arms vashou. Wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg om so iemand as deel van julle lewe uit die hand van die Here te kon ontvang. Sy was lief vir die Here. Sy het met vrolijkheid, met enthousiasme gelewe en sy het ander gedien. Ander gedien, en dit het ek by 'n paar ouens gehoor ook, op so 'n manier dat sy dit nie aan die groot klok gehang het nie. Baie mense in die gemeenskap het nie noodwendig daarvan geweet nie. Maar sy het 'n verskil gemaak in baie mense se lewens. Dalk is hy vanoggend van julle ouens wat ook daarvan kan getuig. Enslin vertel, en ek gaan dit ook sommer deel vanoggend, hoe dat hy 'n paar jare terug een oggend in die kombuis kom. En daar sit 'n erkende of 'n bekende boemelaar in die kombuis. By die kombuistafel, mooi netjie skoon gebad, skoon klere aangetrek, sit hy daar met 'n heerlike ontbyt van spek en eiers en roosterbrood wat Anet vir hom voorberei. En Enslin, jy sê, jy moes maar tevrede wees met die Wheat Bix daai oggend. Ongelooflik, né? Hoe die Here haar ook gebruik het in haar lewe hier op aarde. Hoor wat sê Paulus. Hoor wat bely hy. En dit was waar van Anet se lewe. Paulus gebruik vergelykings nogal uit die Olimpiese atletiek kultuur van sy tyd. Hy sê, ek het die goeie stryd gestry. Dit sê eintlik alles, né? Die lewe hier op aarde was vir Paulus nie maklik nie, het was 'n stryd. Maar dit was vir hom so goed, omdat hy dit gedoen het tot eer van die Here. Hy sê, ek het die wedloop afgelê. Ek het my getuienis uitgeleef, dat Jesus die Here is, dat hy die Christus is, die Verlosser. Paulus was 'n getroue disipel. Hy het ander aangemoedig en aangespoor, om self ook getrou te wees aan die Here. En dit was 'n goeie stryd. Dit was die beste wedloop wat 'n mens kan hardloop. Hy kyk terug op sy lewe en hy bely, dit was goed. Hy sê, ek het die wenstreep bereik. En dis tog die doel van elke wedloop. Om nie moed op te gee. Om te volhard. Om te bly glo. Om te bly bid. Om te bly vashou aan dit wat goed is. Te bly vashou aan die woord. Te bly vashou aan God en aan sy beloftes. Om te bly goed doen en om te bly goed wees. En daarom bely Paulus ook, ek het gelowig end uit volgehou. Dikwels was ek moeg, maar nooit moedeloos nie. Ek was nie soos iemand, sê Paulus, wat nie weet waarna toe ek op pad is nie. God en sy beloftes
het my staande gehou. En daarom kon Paulus ook precies weet wie en wat en waar sy eindbestemming is. In vers 8 sê hy, nou wacht die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God in die hemel. Soos 'n kampioenatleet het Paulus geweet, daar wacht hy oorwinnaarskroon, die laurierkrans wat om my nek gehang gaan word, die beloning by God in die hemel. Paulus' verlede, die goeie stryd wat hy gestry het, die verloop van sy lewe, sy hede, die wenstreep wat hy bereik het, en sy toekoms, daai oorwinnende lewe by die Here vir ewig. Hy getuig daarvan. Dit was in God se hand. As ons vanoggend Enslin, liewe vriende, dink oor die lewe en ons dink oor die dood, dan is die groot vraag, is die vraag hoe? Hoe moet ek lewe? Hoe moet jy en ek lewe? As ons in Jesus is, dan is die antwoord, lewe so, dat jy kan sterwe. Lewe so, dat jy kan sterwe. Hoe moet ek deelneem aan hierdie wedloop? Hoe moet ek die stryd stry? Hoe moet my lewe elke dag lyk? Wat moet deel wees van my getuienis? Waarmee moet ek besig wees elke dag van my lewe? Wat is die geheim vir die lewe en vir die dood? Vir ons is die antwoord Christus. Daarom sê Paulus ook, daar in Filippense, sy blydskapsbrief, Filippense 1 vers 21 sê hy, om te lewe is vir my Christus, daarom om te sterwe is vir my wins. Daarom kan ek op 'n stukkie papier skryf, ek wil huis toe gaan. Wat 'n voorreg om die Here Jesus se voorbeeld elke dag te volg. Dis die oefenprogram vir jou en vir my. Dis die oefenprogram wat ons nog elke dag van ons lewe moet volg. In die jare, die dae wat nog vir ons voorlê, die pad wat ons nog moet loop. Dis ons troos om die Here Jesus se liefde na te volg, om dit met mekaar te deel, om sy voorbeeld te volg, om in sy voetspore te loop, om te vergewe soos wat hy vergewe het, om lief te hê soos wat hy lief gehad het, om barmhartig te wees en om te gee vir ander soos wat hy omgegee het, om God te dien en te eer as ons Vader, ons Skepper, om geduldig te wees en vriendelik en goedhartig en getrou en nederig, om die vrug van die Heilige Gees ook in ons lewens te illustreer en te demonstreer. Paulus het gelowig hierdie goeie stryd gestry tot by die wenpaal in die ewige lewe. 'N lewe van oorwinning, dit was sy beloning. Daarom skryf hy ook daar in Romeine 8 waarmee ons begin het. Ek is meer as 'n oorwinnaar deur Jesus Christus wat my lief het. Annet, sy die goeie stryd gestry. Sy die wenpaal bereik. Sy die kroon ontvang. In Annet se boodskap aan julle, Enslin, François, Annelie, Christo, Annet se boodskap aan julle is, stry die goeie stryd. Hardloop hierdie wedloop met entoesiasme, met oorgawe, gelowig, tot by die wenpaal. Daar wag 'n oorwinnaarskroon ook vir julle. Ons kan waarskynlik, broers en susters, liewe vriende, vanoggend nie die verloop van die lewe verander. As ons dink aan die wêreld daar buite, dan kan ons waarskynlik vanoggend min verander aan die wêreld daar buite. Maar ons kan die pad wat ons loop op 'n sekere manier loop. Ons kan dit loop soos kinders van die Here. Ons kan dit loop in die lig van Jesus se verlossing, in die lig van die woord
van God. Ons kan soos mense wees wat precies weet waarna toe ons op pad is. En ons kan die las vir mekaar ligter maak. Ons kan die pad vir mekaar bly verlig. Die Heere Jesus het gesê, neem my juk op julle en leer van my, want my juk is sag en my las is lig. En dis my gebed vir julle vanoggend, dat julle ook daai sagte juk en die ligte las van die Heere sal beleef. Dra dit elke dag, want daar wag 'n oorwinnaarskroon by God in die hemel. In Filippense 3 vers 13, daarmee sluit ek af, sê Paulus, hy sê, maar een ding doen ek, ek maak my los van wat agter is, ek strek my uit na wat voor is, ek span my in, om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan ontvang, waartoe God my geroep het, in Christus Jesus. Amen. Ek wil graag ook namens Enslin en die kinders 'n paar bedankings doen en voorhou, as u vir my vergun om dit namens hulle te doen. Enslin, hulle is oorweldig deur al die belangstelling, die liefde, die omgee, die deernis wat hulle regtig die afgelope weke beleef sedert hulle siek geword het. Hier in Harry Smit, en ook met Annette se intensiewe sorg, en soos wat haar toestand versleg het, was daar soveel mense wat regtig vir hulle omgegee het, wat vir Enslin geskakel het, wat boodskappe gestuur het, wat vir hulle omgee en omgegee het. Dit is daarom vir hulle regtig baie moeilik om name uit te sonder. Enslin het gesê op sy manier, hulle sal weet wie hulle is. En die hulle is baie, die hulle is baie. So baie dankie vir elkeen, wat vanoggend hier is, maar die wat dalk ook nie hier kon wees nie, en wat 'n besondere inspraak in Enslin se lewe en Annette se lewe gehad het, en saam met hulle 'n pad geloop het en ook nog steeds 'n pad saam met hulle gaan loop. Dankie vir liefde en omgee, oproepe, boodskappe, besoeke, op watter wyse julle ook al betrokke was. Dan is daar groot waardering by hulle vir Dr. Johan Veit, wat in hierdie tyd regtig persoonlike moeite gedoen het, wat vir Enslin besoek het by die huis, wat belang gestel het, wat gebel het, wat vir hom versorg het, en vir Annette ook. Baie, baie dankie. Daar is groot waardering, Dr. Johan, teenoor jou. En dan die hospitaalpersoneel, die dokters, die verpleegpersoneel by Busamed, daarin intensief, waar Annette prachtig, mooi, goed versorg is, waar allemaal hulle bes gedoen het vir haar, onder moeilike omstandighede. Baie dankie aan hulle. Hier by die kerk, Elise vir die mooi spel vandag, vir Robert die koster wat alles gereed gekry het, Piet Lou by die klank, die blomme, die ondernemers mosaïek, wat alles baie mooi hanteer. Baie dankie, dankie vir julle. Dra ook aan Mornay die familie se dank so oor. En dan oor die algemeen die gemeenskap van Harry Smit, vir liefde en omgee deur die jare bewys teenoor Annette. Annette was 'n besondere vriendin vir baie van julle, 'n naby vriendin. Dit het ek ook ervaar die afgelope tyd. Baie dankie vir elkeen wat vir Annette lief was en haar as kind van die Here aanvaar het en saam met haar 'n pad geloop het. En ook saam met haar en met Enslin, wat goeie tye met julle gedeel het ook. Ek weet daar is baie vriende wat ook nie eers meer in Harry Smit is nie, wat vir julle gekontak het, Enslin.
julle is baie dankbaar teenoor hulle ook. Almal wat vandag hier is, wat die diens bywoon, het sy deur fisies hier teenwoordig te wees of in te skakel by die opnames. Baie dankie vir julle vir ondersteuning. En dan het Enslin 'n groot behoefte om vir julle as sy kinders dankie te sê. Ek glo hy het dit al gedoen en ek glo hy gaan dit nog baie doen en ek glo hy wys dit vir julle op verskillende maniere ook en deur die jare het hy en julle ma dit ook vir julle gewys. François, Annelie en Christo ook. Baie dankie. Julle pa waardeer julle geweldig. Julle wat ver gekom het. Annelie, jy is al 'n geruime tyd hier en jy gaan nog 'n rukkie hierso bly. Baie dankie. François, vir jou op 'n besondere manier ondersteun jy jou pa. Baie dankie daarvoor. Vir Christo, Christo het so mooi getuienis. Hy en Tries gehad gisteraand Enslin oor jou en oor Annette. Oor wat julle vir hulle beteken, die sekuriteit wat julle vir hulle as kinders gegee het en die liefde wat julle bewys teenoor julle kleinkinders. En dat hulle weet, hulle het 'n pa, hulle het 'n anker in jou. Baie dankie aan die kinders en dan daarmee saam ook dank van die kinders se kant af, Enslin, teenoor jou, vir die mooi pad wat julle met mekaar kan saamloop en vir dit wat jy vir Annette beteken het deur die jare. Hulle sê baie dankie daarvoor. En dan het Enslin my gebel en gesê hy wil sommer net vir Annette dankie sê vir 54 jaar. 45 jaar, nee. 45 jaar wat hulle same pad geloop het en vir die maat, die vriendin, die vrou wat sy vir jou was en die moeder vir julle kinders en die ouma vir julle kleinkinders. Enslin, dit wat ek in jou hart gehoor het en in jou oë gesien het ook, is net, spreek net van liefde en waardering. Ons eer die Here daarvoor. Het ek dalk ietsie uitgelaat? François? Reg, Annelie? Ons gaan 'n lied saam sing, 'n vonklied 120, dis 'n besondere lied, julle sien die woorde daarvan op die pamflet, dit gaan, dink ek, ook op die skerm verskyn, soos 'n wildsbok wat smag na water, smag my siel na U, o Heer, U alleen is my hartsverlange, en ek bring aan U die eer. Ons sing die drie verse, dan wil ek vra dat ons net sal bly staan vir die seën, die uitspreek van die seën groet, en daarna kan ons net allemaal weer gaan sit, dan sal ek verder reëlings vir ons tref. Kom ons staan.
ontvang ook nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor, julle vertroos en aan julle sy vrede gee. Amen. As julle net weer kan sit asseblief. Ons wil dit graag so reël dat ons nou geleentheid gaan gee vir die vriende wat graag wil om hiervoor verby te beweeg. Daar gaan 'n mandjie wees met pragtige blomme in en jy kan 'n blommetjie neem in die mandjie en dan beweeg tot hier voorby aan net se foto op die tafel waar 'n pragtige quilt ook oorgegooi is wat Annette self gemaak het. En toe ek nou dink aan die quilt, om 'n quilt te maak, dink ek is ook soos om 'n wedloop te hardloop. Dit vra fyn tegniek, dit vra deursettingsvermoë, toewyding, vaardigheid, fyn werk, klein lappies wat bymekaar gemaak word, baie ure. En dan uiteindelik is daai pragtige produk klaar en daar's vreugde en dankbaarheid en blydskap daaroor. Daar's baie foto's ook wat ons gesien het van pragtige quiltwerk wat Annette gedoen het. En so is daar soveel waardering vir wie sy was. Kom ons bewys dit ook in eerbetoon voor die Here. En u kan so verby beweeg en 'n blommetjie vat, dit voor op die tafel neersit, dalk vir 'n oomblik verwyl hier. Ons gaan weer kyk na die foto's en luister na die lied en dan is jy welkom om net so verby te beweeg na die voorportaal toe. Ons gee geleentheid heel laaste enslin dat jy dan as familie ook verby beweeg. Ons gee geleentheid daarvoor. Dankie. You can count on it every time.
fallen for. Oh, and with open arms I'll carry yours. Come, rain or shine, I'll cover you up and calm the sky. Sure as the sun will rise, I'll be there when you need me. With every tear that falls from your eyes, oh, you have me completely. I'll be there when you, I'll be there when you need me. Trust, it builds up. Ours is a sacred place where we both belong. Faith, a planted tree. Oh, and it's grown its roots under you and me. As long as we both breathe, I'll be there when you need me. Sure as the sun will rise, I'll be there when you need me. With every tear that falls from your eyes, oh, you have me completely. I'll be there when you, I'll be there when. I'll be there when you need me.